Yes. Yes. Nee, nee, nee. Man, Susie, gaan nie die pad wat voort ons ry nie. Gaan af van die hand. Ons maak net of ons ry. Ons gaan om die hoek, kom terug en so ding Susie, ons is weg. Wat doen ek? Jy laai my op die hoek af, kom terug en so ding Susie, ons is weg. Ja, slim idee. Ach, kom net. Wat doen dit? Jy sien, elke keer wat iemand sê verrassing... Verrassing! Verrassing! Saai, Bartlemy! In die naam van liefde! Stop in die naam van liefde! Stop! Ek is jammer. Ek het gedink die rampartytjie het begin. Hoi, roemuis! Jy gaan nie kry met jy... Idees! Oké, kom, wys wat in die sak! Ek het kos vir julle na chocolate! Yes! Die games! Het nou! Ons kan iets aan? Ja. Jylle. Sigarette. Yes. Ja. Dis my favorite ook nog als. Pop, wat steek jy in jou sak? Ach, jy weet nie te hou. Gewone opvou skaakstel. Oh, skaak is net vir nits, ou. Is nie. Ou, was al nie soos bomme, guns en swaarde nie. Ja. Wat was jylle maar? Ek kon nie alles alleen dra nie. As ek meer goed gesteel het, gaan die polisie achterkom ons iets weg. Jy is so bekommerd oor die polisie, maar het iemand anders jy nie gesien? Superman los die spore nie, dude. En die sekuriteitskameras. Watse sekuriteitskameras? Ek het die hele plek in brand gesteek toe ek klaar is. Ek het een keer op een movie gesien, het was awesome. Toe brand jy al die guns, swaarde en geld vir haar pas. Dink aan die sigarette, ou. O, shit, jylle, maar ek het nie daan gedink nie. Krijger? Wat, Griet? Dis 1:00, vrye tyd. Wil jy saam met my kaarte speel? Die nare wolf klop aan die deur. Doef, doef, doef. Wie is dit? Vra die eerste varkie. Maak op die deur, varkie. Ek is honger, sê die wolf. Maar weet jy wat? Wil vrym enig iets op die tafel of in die kombuis te geniet? Dankie, maar ek het al ontbyt genut. Nee, ek wil nie daar opwys. Dat dit die varsstes is, wat jy ten vandagse pryse kan kry. Eet het, of wys het van die hand. Maar ek sal nie onregverdig beoordeel word. Ek is seker meneer Long sal graag saam met ons ontbyt geniet. Ja. Sekerlik. My prins. Ekskuus. Ek ken jou, my hart het my vertel. Meneer Long, vergewe my, ek is 'n kunstenaar, jy weet, en ek sien dinge soos wat ander mense nie regtig doen. Sê my, het enig iemand al ooit vir jou gesê, jy lyk soos Napoleon? Ryk, Sommer 3, jy kan saam by die ankerketting opklim, maar moet nog nie op die dek afspring voor ons oe het. Ons kan nog van die boot afkryk, maar wat dan? Sê met 3 keer jou duikpak. 19. Ek het niks balder kleer aan my lijf en my doorkoms nie. Dankie toch, het nie aan my skoene gedink nie. Raai, kom eens kry uit. As sy in die water spring en hulle sien na sy dood. Ek sê, as ek gaan jam, gaan sy binnen die eerste 5 meter moet spring. Hulle gaan dit vinnig achterkom en dan gaan die skoot het klaar. Het ons die ander agent in die optrek? Nee, ons het allemaal gevra om te verdwyn tot verder kennis geef. Daar moet 'n ander manier wees. Kan ek jam? Ons moet die kans waag, hulle gaan dan elk geval doodmaak. Wag! Melanie, hoe lang gaan jy vat om die mandaat te kry? Ten minste 5 ure, die naaste agent is. Wag. Wat? Ons het 'n duikboot. Wat? 'n Duikplank 7 is op presies dieselfde koördinate. Duikplank 7 kom in. Duikplank 7 is op kanaal 4. Maak 'n verstelling. Duikplank 7 kom in. Dis Duikplank 7, ons luister. Sommer 3 is reg om die pretty party te verlaat. Kan jy haar optel?